Spreuke 22 vers 17 tot Spreuke 24 vers 34. Sede Spreuke. Gee gehoor en luister na die woorde van die wyse manne en let op my kennis, want dit is lieflik as jy dit in jou binneste bewaar, mag hulle tesame gereed lê op jou lippe. Dat jou vertroue op die Here mag wees, daarom onderwys ek jou vandag, ja vir jou. Het ek jou nie kernagtige spreuke voorgeskrywe met raadgewinge en kennis, om jou bekend te maak waarheid, betroubare woorde, sodat jy woorde van waarheid kan antwoord aan die wat jou stuur nie? Beroof die arme nie, omdat hy arm is, en verbrysel die ellendige nie in die poort nie, want die Here sal hulle saak verdedig en hulle berowers van die lewe berowe. Verkeer nie met 'n driftige man nie, en met 'n oopvleende man moet jy nie omgaan nie, sodat jy nie gewend raak aan sy paaie en 'n strik vir jouself span nie. Wees nie onder die wat 'n handslag gee, onder die wat vir skulde borg staan nie. As jy nie het om te betaal nie, waarom sal hulle jou bed onder jou uitneem? Die ou grenslyne wat jou vaders gemaak het, moet jy nie verlê nie. Sien jy 'n man wat vaardig is in sy werk? Hy kan voor konings staan, hy hoef nie voor geringes te staan nie. Sit jy aan om saam met 'n heerser te eet, let dan net op wat voor jou is en sit 'n mes op jou keel as jy 'n goeie eetlus het. Moenie sy lekker ete begeer nie, want dit is bedrieglike spys. Vermoei jou nie om ryk te word nie, laat staan jou slimheid. Sou jy jou oë daarop laat afvlieg? Maar weg is dit, want skielik maak dit vir hom vlerke en vlieg soos die arend na die hemel toe. Eet nie die brood van een wat afgunstig is nie en begeer nie sy lekker ete nie. Want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Eet en drink, sê hy vir jou, maar sy hart is nie met jou nie. Jou stukkie wat jy geëet het, sal jy uitspoeg, en dan het jy jou vriendelike woorde verspil. Spreek nie voor die ore van 'n dwaas nie, want hy sal die verstandigheid van jou woorde verag. Verlê die ou grenslyne nie, en kom nie op die landerye van die wese nie, want hulle verlosser is sterk, hy sal hulle saak teen jou verdedig. Bring jou hart na die tug, en jou oor na woorde van kennis. Hou die tug nie terug van die seun nie. As jy hom met die roede slaan, sal hy nie sterwe nie. Jy sal hom wel met die roede slaan, maar sy lewe van die doderyk red. My seun, as jou hart wys word, dan sal my hart hom ook verheug, en my niere sal jubel as jou lippe spreek wat reg is. Laat jou hart die sondaars nie beny nie, maar wees die hele dag in die vrees van die Here. Waarlik, daar is 'n toekoms en jou hoop sal nie verydel word nie. Hoor my seun en word wys en rig jou hart reguit op die weg. Wees nie onder die wynsuipers nie, onder die wat as vraat hulle hart ophaal. Want 'n drinker en 'n vraat sal arm word, en slaperigheid laat stikkende klere dra. Luister na jou vader wat jou verwek het, en verag jou moeder nie as sy oud word nie. Koop waarheid en verkoop dit nie, ook wysheid en tug en verstand. Die vader van 'n regverdige juig baie, en as iemand 'n wyse verwek het, dan is hy bly oor hom. Laat jou vader en jou moeder bly wees, en laat sy juig wat jou gebaar het. My seun, gee my jou hart, en laat jou oë 'n welgevalle hê in my wee. Want 'n hoer is 'n diep kuil, en 'n ontugtige vrou is 'n nou put. Sy lê ook en loer soos 'n rower en vermeerder die ontroues onder die mensdom. By wie is, ag, by wie is wee my? By wie is getwis? By wie is geklaag? By wie is wonde sonder oorsaak? By wie is dofheid van oë? By die wat laat opbly, by die wyn, by die wat ingaan om gemengde drank te proe. Kyk nie na die wyn as hy rooiagtig lyk, as dit sy glans gee in die beker, glad na binne gly nie. Op die end byt dit soos 'n slang en spoeg gif uit soos 'n basilisk. Jou oë sal vreemde dinge sien en jou hart verkeerde dinge spreek, en jy sal wees soos een wat in die hart van die see lê en soos een wat op die top van die mas lê. Hulle het my geslaan, sê jy dan, ek het geen pyn gevoel nie. Hulle het my neergeslaan, ek het dit nie gemerk nie. Wanneer sal ek wakker word? Dan sal ek dit weer opnuut soek. Wees nie afgunstig op die kwaaddoeners nie en begeer nie om met hulle saam te wees nie, want hulle hart bedink verwoesting en hulle lippe spreek moeite. Deur wysheid word 'n huis gebou en deur verstand word dit bevestig, en deur kennis word die kamers gevul met allerlei kosbare en lieflike goed. 'n Wyse man is sterk en 'n man van kennis ontwikkel krag, want deur goeie oorleg kan jy voorspoedig oorlog voer, en die oorwinning is deur die menigte van raadgewers. Die wysheid is vir die sotte hoog in die poort wat hy sy mond nie oop nie. Hy wat hom voorneem om kwaad te doen, word 'n skelm genoem. Die sonde is 'n dwaase voorneme, En die spotter is 'n gruwel vir die mensdom. Gedra jy jou slap in die dag van benoudheid, dan skiet jou krag tekort. Red die wat na die dood gesleep word, en die wat na die slagbank wankel, hou hulle tog terug. As jy sê, kyk, ons het nie geweet nie, sal hy wat die harte toets dit nie merk nie, en hy wat let op jou siel, hy kom dit te wete, en hy vergeld die mens na sy werk. Eet heuning, my seun, want dit is goed, en heuningstroop is soet teen jou verhemelte. Erken dat die wysheid so is vir jou siel. As jy dit vind, dan is daar 'n toekoms, en jou hoop sal nie verydel word nie. Loer nie, o goddelose, op die woning van die regverdige, verwoes sy verblyfplek nie. Want 7-maal val die regverdige en staan weer op, maar die goddelose struikel in die ongeluk. As jou vyand val, verheug jou nie, en as hy struikel, laat jou hart nie juig nie, dat die Here dit nie sien en dit miskien verkeerd is in sy oë en hy sy troon van hom afwend nie. Vererg jou nie oor die kwaaddoeners nie, wees nie afgunstig op die goddelose nie, want die kwaaddoener het geen toekoms nie, die lamp van die goddelose gaan dood. My seun, vrees die Here en die koning, laat jou nie in met oproerige mense nie, want skielik sal hulle ongeluk opkom en die uitgang van hulle jare, wie weet dit? Om hierdie spreuke is van die wyse manne afkomstig, om partydig te wees in die gereg is verkeerd. Hy wat vir die skuldige sê, jy het reg, die volke sal hom vervloek, die nasie sal hom verwens. Maar met die wat onpartydig straf, gaan dit goed, en oor hulle kom die seën van voorspoed. Hy wat regte antwoorde gee, soen die lippe. Maak jou werk buitekant reg, en bring dit vir jou op die land in orde. Daarna moet jy dan jou huis bou. Wees nie sonder oorsaak getuie teen jou naaste nie, want mag jy met jou lippe mislei. Moenie sê, soos hy aan my gedoen het, so sal ek aan hom doen. Ek sal die man vergelde na sy werk. Ek het by die land van 'n lui man verbygeloop en langs die wingerd van 'n verstandelose mens, en kyk, dit was heeltemal toegegroei van die doring, sy oppervlakte was oordek met brandnetels en sy klipmuur omgegooi, en ek het dit aanskou, ja, daarop gelet gekyk, en lering aangeneem, nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus, dan kom jou armoede aangeloop en jou gebrek soos 'n gewapende man.